Goedemorgen. Skriflesing is uit Spreuke 4 vanaf vers 20 tot 27. Maar terwyl julle nou nog soek, besef ek net hoe oud raak 'n mens. My broer van toe jy nou sê die mense moet opstaan, dus ek heel vergeet ek het verjaar. En vanmorgen doet ek dan daar, toe ek nou wakker word hier rondom eers 6:30 goed. Toe het ek nou hierdie skeet en daai skeet en ek het nou net die lus om kerk toe te kom, maar besef 'n mens hoe maklik die duiwel 'n man aanval. As 'n mens kyk nou hierso, ons het nou vandag die geleentheid om bietjie op te kom na die huis van die Here toe, omdat ons volgende week weer ingeperk is, maar ons is nie eens weer 100 nie. So ja, die vyand is besig. Kom ons lees saam met Spreuke 4 vers 20. My seun, luister na wat ek sê, neig jou oor tot my woorde. Laat hulle nie wyk uit jou oë nie, bewaar hulle binne in jou hart. Van hulle is die lewe vir die wat hulle vind, en 'n genesing vir hulle hele liggaam. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Verwyder van jou die valsheid van mond, en hou ver van jou af die verkeerdheid van lippe. Laat die oë reguit kyk, en jou ooglede hulle reg voor jou uithou. Maak die pad van jou voet gelyk, en laat al jou weë vas wees. Vers 27, wyk nie regs of links af nie, hou jou voet ver van boosheid. Salig is elkeen wat die woord hoor, en hulle harte bewaar. Halleluja. Ons sal soms die geloofsbelijdenis nou opsê, terwyl ons staan. Ek glo in die God van Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en aan Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onze Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom, om te oordeel, die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die wederopstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Of the glory and the honor, Lord, we lift our hands, we worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor, Lord, we as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no
miracles so great. There is no one else like you. There is no one else. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else. There is no one else like you. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again. To hear you say that I'm your friend. You are my desire. You are my desire. No one else will do. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Help me find a way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever need. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are here. Draw me close to you. Draw me close to you. Never let me go. Never let me go. Lay it all down again. I lay it all down again. To hear you say that I'm your friend. To hear you say that I'm your friend. You are my desire. You are my desire. No one else will do. No one else will do. 'Cause nothing else can take. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Help me find a way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever need. You're all I ever needed.
shall be whiter than snow. Cast me not away from your presence, Lord. Let your Holy Spirit live in me. Restore the joy of your salvation. Work your Holy Spirit, peace upon me. Lord, I sacrifice the life. Show your mercy, show your mercy. Lord, my broken spirit cries out to thee. Show your mercy, show your mercy. Ooh. Create in me a pure heart, Lord, so that we may hear your voice. Clean our hearts, Lord, from all this sin, so that we can be pure in front of you. Lord, as we come to you and listen to your word, it's not because we deserve it, because of our own righteousness, but because of grace. And therefore, Lord, I pray that you will clean our hearts now, so that we may hear you. Clean our thoughts, so that we may hear your voice, just your voice. Because, Lord, this is your word that we are going to listen to now. Oh, Heavenly Father, forgive our sins. I pray, Lord, that whoever needs you now, listen to their hearts. Thank you that you are not like men who will lie, but you hear and know what we need before we even ask. And therefore, Lord, we pray for your word now, that you will speak. Speak to us, Lord. Open your word to us, so that we may hear you, Lord. Here, die wêreld is so besig met 'n geraas rondom ons, met negatiewe goed. Maar Here, vir nou vra ons dat U ons harte sal stil maak, ons gedagtes sal stil maak, sodat dat ons net U stem sal leer, of dat dit sal familiar raak vir ons. Dankie, Here, vir hierdie voorreg wat ons het, om stil te kan word, in Jesus naam. Amen. Goeiemôre gemeente. Nou is er nog alright. Antipina is terug. Ek glo Antipina is nog op die plas. Is terug. Is goed om Antipina te sien. Ja, maar is alright. Jy kan so maak. Jy kan so waai ook. Laat ons net sien ons is saam. Alles ons ver, ons is saam. Daar sê. Is goed. Dankie Antipina. Is net Antipina. Nou het jy al besef dat hoe paranoid ons is wanneer dit uit by goed kom wat ons wil beskerm.
Ek weet nie of dit net in my huis so was nie, maar my pa is obses met 'n sleutel van 'n deur. Van 'n huis se sleutel, 'n kar se sleutel. Hy voel jy moet dit terughang. Daarso. Waar jy gekry het. Maar as ek kom gaan neersit waar ek op net weer gaan kry, dis dit mos 'n ander storie. Maar dit is die veiligheid wat daarmee apart gaan. As ons die sleutels, as ons nie weet waar is die sleutels, sê, dan kan enige iemand mos die sleutel het. Ons selfoon is mos nou so slim, ons almal kan mos nou swipe. En ons almal swipe nou nie meer nie, ons het nou patterns en passwords of fingerprints. Maar moenie kom dat daar 'n paswoord gevergeet word nie. Vir ons wat ons e-mail accounts en Facebook accounts gereeld gebruik of Instagram, jy vergeet jou paswoord soms. En as dit 'n hele proses, jy moet eers jou nommer indruk, dat jy SMS kry, en dan moet jy 'n code kry, en dan moet jy hom indruk, en dan moet jy wag. Dan moet jy weer 'n nuwe paswoord sit. Maar hoe weet 'n mens waar sit jy watter paswoords? Maar ons speel maar soms veilig en ons sit net ons verjaarsdagdatums in. Oeh, dit was 'n grap, is jy alright? Ons beskerm goed wat belangrik vir ons is. Ons sal net belangrike goed beskerm wanneer dit waarde vir ons het. Ons het so 'n lelike geel tafel op ons stoep hier op Breebord gehad. Nou daar bly niemand nie. Vir hierdie hele jare staan daai lelike tafel daar op daai stoep. Maar van laas jaar af kry ons nie daai lelike tafel nie, want ons het hom nou nodig. Maar ons het hom nie gebeskerm nie, want ons het gedink hy het nie waarde nie. Nou wat dit weg is, besef ons het dit eintlik nodig. Ons beskerm net goed wat waarde vir ons het. Soos ons patterns, as ons op ons telefoon, want jy wil nie hê almal moet jou inligting kry nie. Sommige van ons het almal ken sommer ons paswoord, so ons sal nie regtig die purpose ook daarvan nie. Ons probeer so hard om alles te beskerm wat vir ons belangrik is. Ek weet nie van wie van die onthou nie, van Pep het altyd sulke boekietjies gehad, wat sulke slooitjies aangehad het, en dan kan jy met 'n krip oopgemaak het, en dan het dit het die purpose gedoel van die diary nie. Want as jy so 'n jong meisie is te skryf, jy moes nou, jou gevoelens, maar dan het dit nie gehelp nie, want dan het jou broer of jou suster om met die krip oopgemaak. Ons sal ons bes probeer om alles wat belangrik is vir ons, of wat ons vir onsself wil hou, sal ons beskerm met 'n slot of met 'n paswoord of enige iets. Maar as ons so gefokus is op goed om te beskerm rondom ons, die materiële dinge, maar ons fail om een ding te beskerm, sê hierdie skrif, dan baat dit maar niks. Ons sal dit help nie, ons beskerm ons telefoon, ons al die goed, in ons huise en ons karre en ons sit alarms in en al die. En as jy die een ding nie beskerm nie, dan baat dit niks. Ek dink corona het nou gemaak dat ons baie meer bewus is met wat rondom ons aangaan. Ek dink as ek in 'n winkel inkom en ek het word mos in die dik hand sanitizers gespray, so jy voel even, dis asof jy 'n glove oor jou hand het, en dan gaan jy in die winkel en as jy nou alles vat, en as jy uitkom, dan voel jy sommer vuil. So dit maak ons meer bewus met wat rondom ons aangaan. Die skrywer, Salomo, wat Spreuke geskryf het, toe hy hierdie gedeelte geskryf het, of die hele Spreuke is eintlik geskryf vir jong mense, actually. Want hy sê dat as jy vroeg besef die belangrikheid van wysheid, dan gaan jou lewe vir jou baie makliker raak, hoe ouer jy word. Maar dis ook, van ons meen mos nou, wanneer ons ouer word met grys hare, dis ons wys. Maar my ouma bid nou dag en sê, Here leer my die verskil tussen wysheid en kennis. Dit het my nogals getref. Maar Salomo sê,
Hy sê, toe hy hierdie gedeelte, spesifiek hierdie gedeelte, hierdie hoofstuk 4 skryf, roep hy sy seuns, en hulle gaan sit seker daar in die paleis op 'n tafeltjie, dis mos nog groen en dis bome en is hierdie tuinstoele, en hy roep seker sy seuns en sê, kom sit hier, so luister nou na my. Hou julle se oë op my. In vandag se tyd sal dit sê, sit tog jou telefoon eers neer. Sit eers jou laptop neer. Sit eers die TV af vir 'n slag en luister, kyk my en luister dit wat ek sê. Want dit wat hy gaan sê, dis so belangrik, maar ons besef eintlik nie die belangrikheid daarvan nie. Hy sê, ek gaan net fokus op vers 23, want hy som die ander gedeeltes op, ons sal 'n bietjie aanraak in die ander, maar vers 23 sê, bewaak, nou vir ons wat nou nie Afrikaans, so, dit in Engels sê, begin dit met keep, of guard. Nou as jy hierdie keep of hierdie guard, hierdie woord beteken eintlik, dis nie net om te sê beskerm nie, dis meer as om te sê maintain, onderhou. Dis meer om net te sê, dis amper soos care and support. Protect against danger or harm. Hierdie guard, hierdie woord beteken, dit kom na hierdie image toe van as jy dink aan die Romeinse soldate met hulle se swaar gees, die klipharde yster wat hier oor gesit het, die vroue het laas jaar die wapenrusting gedoen, so dit het hierdie, ons het geleer, dis hierdie helme en hierdie goed is in die hand, en jy's omtrent swaar gelei van hierdie goed. So dit is 'n guard, is 'n tronkbewaarder, as 'n mens so kan sê, wat voor 'n tronk staan, om die mens daar binne te beskerm, of te keer dat hy nie uitgaan nie, of dit is iemand soos 'n koning, word altyd gebeskerm of iets. So jy sal enige iets doen, as ek op guard staan, sal ek enige iets doen, om die ding wat ek, of die mens wat ek in charge voor gesit is, te beskerm. Ek sal moet doodmaak as ek moet doodmaak, ek sal moet hardloop as ek moet hardloop, ek sal moet gooi as ek moet gooi, om hierdie persoon te beskerm, wat hier binne is, of wat ek moet beskerm. Dis die erns van die saak, wanneer Salomo sê, dat guard your heart. Nou vir ons is dit 'n ligtelike ding. Wanneer ons dink aan hart, dan is dit nie dieselfde wat die Joodse manne, 'n jong man of jong vrou in daai tyd sou gedink het nie. Soos vir ons, as ons dink en sê, ek is lief vir jou met my hele hart. Of ek draai jou op my hart. Of jy het 'n sagte hart. Of jy het 'n klein hartjie, of jy het 'n groot hart. Dis nie dieselfde idee wat hierdie Joodse mense gehad het nie. Toe hulle gepraat het van hart, die woord hart was in die Bybel, maar wanneer hulle gepraat het van hart, dan was dit is soos waar die emosies van gedryf word, waar die besluite van gedryf word. Dis waar al jou gevoelens opgeknop is. En hulle het gedink dit kom uit jou mag uit. Dis interessant, hè? Wat sin maak? Want wanneer ek op my senuwees is, dan voel ek hom op my mag. As ek verlief is en ek sê moet vir iemand, vir my vrou diep in haar oë kyk en sê ek is lief vir jou, dan is daar mos butterflies, sê ons. So dis dieselfde wat dis waarvandaan hulle gekom het. Hulle het gemeen dat die gevoel of die emosies of ewen die gedagtes is gekweek in jou mag. Dis is amper asof dit alles wat in jou gedagtes aangaan, word in jou mag begin. Van as jy ook dink dat as ek hartseer is, dan huil ek uit my mag uit. En as ek lag uit my mag uit, dis ek diep gelukkig. So vir hulle, vir 'n Valentynskaart sou dit gewees het, sou dit 'n mag met 'n lewer gewees het, met 'n blobbietjie, daar iewers. Wanneer die hart
jy moet verstaan dat die hart wat ons nou, die binne ons is, was nie noodwendig geassosieer met die gevoel nie, met die funksie van dit wat ons nou van praat. Ek draag jou op my hart, hierdie gevoelens, hierdie verlief gevoel en al hierdie goed, was nie geassosieer met die fisiese orgaan nie. Dit was geken as 'n plek van waar lewe van gedryf word. Dat jy jou besluite maak jy van hierdie plek af. Wat ons sal sê, die hart. Dit is ook 'n vorm, is waar jou thinking gevorm word. Dit is 'n geestelike impak, dit is waar jou wilskrag vandaan kom. Dit is waar jou gewete lê. Dit is waar jou desires en passion gekweek word. Dit is waar jou morals en jou values, jou karakter opereer. As 'n mens dink, dit is wat ons dink in 'n hart. Ons het nog net nooit 'n definisie gekry vir 'n hartie. Is nog saam met my. Is dit 'n bietjie ingewikkeld? Dit is net om te sê dat die hart, die woord hart wat in die Bybel gepraat word, toe God vir David sê dat jy's 'n man na in God se hart, dan het hy bedoel dat jy doen volgens my desires. Jy lewe volgens my wil. Jy lewe volgens dit wat ek wil hê. So die woord hart, weet ek nie of dit later gesit is met die orgaan. Van wat vir my interessant is dat hulle se funksies loop baie saam. Want as jy, dat die hart, die orgaan, gee bloed aan die res van jou liggaam. En die hart bepaal jou loop, jou lewe, jou desires, jou gevoel, jou emosies en al die. Jy moet jou hart guard. Ons moet ons besluit beskerm. Nou verder in hierdie gedeelte word daar baie woorde uitgehaal soos oë en lippe en voete en wat net sê dat jou hart rug of hoe se beheer jou ander organe, jou ander abilities, die praat, die dinkie en alles. Nou hy verwys na die eerste twee wat sê die ore en die oë. Nou as jy vir my, as Salomo sê guard your heart, dan sê hy, pas op wat jy hoor, pas op dit wat jy sien, pas op kleine oogies wat jy sien. Ek het toch gedink, jy sal saam met my sing. Dit is wat ons inneem. Het jy nie al gewonder, hoekom kry jy snaakse drome nie? Het jy nie al gewonder, hoekom dink ek, hoekom voel ek op 'n sekere manier? Hoekom word ek getempt in sekere areas? Kan dit wees oor die goed wat jy kyk, die goed wat jy lees, die goed wat jy dalk net op scroll op social media. Die begeertes, dalk word som van ons sexual desires gekweek van die goed wat ons sien, wat ons lees, wat ons hoor. En dan wonder ons, waarvandaan kom hierdie gedagtes? Maar Salomo sê, guard your heart. Moenie, pas op met dit wat jy sien, wat jy hoor. Beteken dat hy sê, hoe guard jy jou hart? Pas op met dit wat jy hoor en wat jy sien. Want dit is hoe jy sal jou hart kan beskerm. Ek sê nou dag vir een meisiekind dat daar so 'n series wat ek baie van hou om te kyk. Maar ek besef dit maak my baie aggressief en kwaai, veral as dit nog die skiet en skop goed is. Dan raak jy onbewustelik, as jy meer bewus raak met dit wat jy kyk. Ek doen met binnelanders, met okkie wat nou Alzheimer's het en al die, kan jy later begin voel, jy het ook Alzheimer's. Verstaan nie, want as ons daar kyk, dan sê ek vir my auntie, het sien, hoekom klik hierdie symptome so belangrik vir sommige van ons?
So ons moet versigtig wees met dit wat ons inneem. Soos ek net genoem het, die funksie van die hart is om oxygenated blood te stuur na die res van die liggaam. Maar as daar 'n obstruction is, ek het so gewens toe dokter is vandag hier so, ek kon net vir ons 'n les gegee het. Maar as daar 'n obstruction is daar iets wat ons keer, dan veroorsaak dit 'n hartaanval. Nou ons moet weet dat ons lewe, ons hart is vol bloedklonte. Dis wat sonde maak. Dit maak 'n blokkasie. Dit maak dat die bloed nie totaal en al kan vloei na die areas waar dit moet nie. Want wanneer jy 'n hartaanval kry, dan beperk dit jou asemhaling, die manier hoe jy praat, die manier hoe jy dink. Toe ek my ouma nou die dag toe, sy so 'n ligte hartaanval gehad het sy, toe het sy blou geraak, sy wou net lê, sy het net moeg geraak, sy kon nie praat nie. En dit het my gelaat besef, dat wanneer ons goed inkry, wanneer ons blokkasies in ons hart het, keer dit ons manier van loop en praat en wandel. Dit bring ons na die laaste gedeelte toe. Dat ons hele liggaam word gefunction of word gewerk volgens die hart. As dit nie vir die hart is nie, as die hart dood is, dan is die liggaam dood. So verstaan jy die belangrikheid, as Salomo sê, guard your heart, want dan is die manier hoe jy gaan praat, is die manier hoe jy gaan loop, dis die manier hoe jy gaan wees, gaan volgens die hart. Wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Lukas 6 vers 45 sê, die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart te voorskyn wat goed is, en die slegte mens bring uit die slegte skat wat sy hart te voorskyn, wat sleg is, wat uit die oorvloed van die hart spreek sy mond. Toe ons vir my ander ouma gegaan het vir 'n scan, 'n hartscan. Nou, dan sê die dokter, nee, haar hart lyk goed vir 'n 86-jarige vrou, daar's niks regtig ernstig fout nie, sy lyk goed. Dan sê my oom, maar dit maak mos sin, want sy het Jesus in haar hart. Beteken dit dat ons geestelike omstandighede se invloed bepaal hoe ons fisies opereer? Dit kan interessant wees dat mense wat baie kwaad is en baie haat en baie verwyd dra, se harte kan regte lewe bietjie swaarder dra. Ons het laas weer, soos ek gesê het, ons het laas jaar het ons by die vrouekonferensie of die jaar het ons gefokus op die armor of God, die wapenrusting. En ons het geleer oor hierdie breastplate, hierdie borsharnas. En dit is die ding wat jy hier oor sit en is so 'n klipharde ding wat voor en agter beskerm. Dit beskerm al jou belangrike organe. Dis nou die hart, die longe, die lewer en die kidneys, dink ek ook, is ook nog in daai gedeelte. As jy nie 'n borsharnas aan het nie, dis jy maar so goed soos wyle. Van hulle kan dis is maklik om te aim. Maar ook is die shield is ook daar om te beskerm. Maar jy kan nie agter jou beskerm nie. Dis hoekom agter ook toegemaak is. Dit word genoem die breastplate of righteousness. Hy word ingeklik op die belt. Nou, dis nie ons fancy belde wat dun modebeltjies was groot en swaar en hy het nog goed ook nog aangehad. En dink juffrou het hier oor ook al gebek en hy klik
op die belt. En die belt is genoem die belt of truth. Dat wanneer ons breastplate is geklik op die belt, beteken dat ons redding, ons verlossing word gesit op die waarheid, op hierdie belt. So ons hart het mos al hierdie klomp goed in ons, soos ons nou geleer het, al hierdie emosies en goed wat ons laat wonder en deur mekaar maak en al die seer wat ons dra ons mos in ons hart. Maar wat hierdie harnas, borsharnas doen, dit beskerm ons teen dit. Dit maak gesond. Dit beskerm ons van goed wat moet inkom. Dit hou ons ingeklik in die waarheid. Want wanneer ons hart sê, ag, my man het my nie meer lief nie, dan moet ek op die waarheid, of die Here het my nie meer vergewe vir my sondes nie, moet dit klik op die waarheid wat sê, hy het jou verlos van jou sondes. Dit is belangrik dat ons hart beskerm. Ons is verantwoordelik om ons hart te guard. Dit is ons verantwoordelikheid. Met dit wat ons inneem, kan ons bepaal. As ons iets sien en hoor, jy kan afsluit en sê, ek wil hieroor praat, kom ons sluit dit uit. Ons kan ewen ons harte beskerm met vir wie ons harte gee. Want dis daar soms wat ons die seerste kry. Ek maak klaar. Ons almal sit met hierdie verskriklike seer en pyn en goed wat ons nie altyd weet hoe om dit te verwerk nie. Maar ons weet is hier in die hart. Dis wat my seun aan my gedoen het, is my kind wat in my gedoen het, is my man, my vrou, my ma, my pa. En is goed wat soms net hier binne gedra word. Alles ons verantwoordelik om ons hart te beskerm teen die goed wat kan inkom deur ons ore en oë. Weet ons dat Jesus ons geneesheer is. Hy beskerm ons. Hy heel ons se seer, daai hart wat gebroken is, wat vol bloedklonte is, wat net nie meer klop soos wat hy moet klop nie. En is nie iets wat ek kan doen nie. Ons kan nie genees nie. Ons kan vergewe, maar het is hy wat dit dra. Dis hoekom toe David gesondig het teen met Bathsheba, toe skryf hy hierdie Psalm 51, Create in me a pure heart. Want hy het geweet, hy het in sy hart, want dis die grootste oordeel wat 'n mens dra, is in ons hart. En toe hy vra, Here, create in me a pure heart, het hy gesê, Here, maak my hart skoon. Ek weet, U het my nou vergewe, maar maak dit dat ek myself kan vergewe. Ons moet versigtig wees, dat ons dalk net opereer op 'n bypas. Iets wat nie ons is nie. Dat ons maar net aangaan soos wat ons moet. Met dit wat ons vir elke dag moet verwag word. Dit kan ook maak dat die hart kan goed lyk. Maar eintlik is hy dis amper asof hy lê op hierdie masjienkie. Salomo sê, dat ons kan al die ander goed beskerm, maar as jy ons hart beskerm nie, dan is alles te vergeefs. As jy hier sit en jy dink, as ek maar net tyd het geluister het, as ek maar net nie dit gedoen het nie, dan sou my hart nie so seer gewees het nie. Maar as ons die belangrikheid opgevat het, wat Salomo hier sê, guard your heart, dan sal ons met minder seer rondloop. Want hy gaan ons beskerm, want hy sal ons genees. En ons hoef nie heeltyd pleisters te plak nie.
kom ons wees versigtig, dat ons harte nie soos opereer soos nie my hartie. Dat ons moet versigtig wees, dat dit wat ek doen, is in lyn met die woord. Want dit is wat Salomo sê, hy begin hierdie hele gedeelte en sê, soos my pa my geleer het, en sy pa het vir hom geleer, dat moenie die wet van jou oë afhou, weghou nie, hoe sê in vers 20, my seun, luister na wat ek sê, neig oor jou tot my woorde, laat hulle nie wyk van jou oë nie, bewaar hulle binne jou hart. As ons nie weet hoe om ons hart te beskerm nie, dis deur goed wat ons kan hoor en sien. Maar dit is ook dieselfde manier wat ons invat, is ook hoe ons hart met la beskerm, met die waarheid, met dit wat hy vir ons gegee het. Ek is klaar. Ek dink vandag se jong mense dra meer seer as ons groot mense gedra het toe hulle jonger was. Want hulle word geforseer om gouer groot te word. Hulle word ge-expose met goed wat nie nou nodig is nie. En dis hoekom Salomo ook sê, guard your heart. Frankie, guard your heart. Besluit vir wie jy jou hart gee. Besluit in die conversations wat jy gaan engage. En dit geld vir ons ook, wat al 50 jaar getroud is. Wat al oor die 70 is. Wees versigtig met dit wat ons inneem. Ek gaan vir jy vra, as daar van jy is wat saam met my wil staan. Waar ons net nou gaan bid, of ek kan even op die plek net daar sit, want is nie iets wat ek sien nie, is nie iets wat ek kan hoor nie. Gelukkig is die een wat ons gemaak het, ken hoe werk ons kamers in ons harte, en dat hy weet presies wat daar aangaan. Dus vat 'n oomblik van stilte. En as u nog steeds wil hê, dat ons moet vir u saam met u bid, dan kan u vorentoe kom, en dan kan ons saam met u bid. Liewe Here, ons kom soos Dawid na U toe, waar ons net sê, Here, create in me a pure heart, and renew my thoughts, my being. Want Here, baie van ons sit met sonde in ons hart, nadat U klaar gesê het, U het vir ons vergewe, en dat die kruis is 'n teken daarvoor.
En dit is deur genade dat ons lewe, dat ons harte kan nuut wees. Maar ons hou al hierdie goed in ons harte. Het is amper asof hierdie woord te laat is. Het is soos, Here, ek het dan nie my hart gebeskerm nie, en ek sit nou, of ek het, maar ek sit met al hierdie goed. Hoe maak ek nou? En dankie Here, dat is, omdat U ons gemaak het, of die gevoel in ons mag is, of in ons hart is, vra ons Here, dat U ons sal genees. Here, van hierdie seer, van hierdie pyn, wat ons met elke dag net leer om mee te koop. Die pyn wat ons voel in ons linker skouer, wanneer ons voel ons kry nie asem nie. Here, remind ons van jou grace. Wat dit beteken, Here, dat U ons vergewe het van ons sonde. Here, van hierdie ding wat ons nie weet of dit te groot is vir U nie. Want ons voel nie werd van U genade nie. Maar Here, daar is ook baie seer, baie van ons raak groot sonder 'n pa of 'n ma. En ons moet net leer om te koop. En daarom, Here, is dit sekere goed wat ons net moes aangeleer het, en dit is wat vandag soms seer maak, veral wanneer ek moet leer om 'n moeder te wees vir iemand anders, vir 'n ander kind. Here, ons besef dalk nou eers die belangrikheid van ons harte. En dankie Here, dat U in ons harte kom woon, daar waar die meeste goed opereer, die pyn, die seer, die emosies, alles Here daar opereer. Dank ons U Here, dat U daarin gaan bly. Maar U sê ook dat ons kan nie twee wêrelde dien nie, soos ons in ons harte is, die seer en die kwaad en die wêreldse begeertes, daar is daar nie plek vir my nie. So Here, maak tog plek, sodat dit net U kan wees. Dankie Here, dat is deur genade wat ons gered word, en is deur genade wat ons kan lewe. Leer ons hoe om te stap, hoe om te wandel in U weë. Leer ons, maak ons waaksaam teen wat ons inneem, deur ons oë en ore. En met die wat met corona, dis deur ons juis deur hierdie sens, die mond en die oë en die ore, wat hierdie virus kan versprei word. Vra ons Here, soos hierdie masker ons gesig beskerm, mag U ook 'n masker oor ons harte sit, om ons te beskerm. Here, ons eer U vir wat U gedoen het, soos toe die môres gebid het vir die genesing wat vandag gaan plaasvind. Dit wat U gaan doen in ons harte. Vra ons Here, dat U ons sal leer hoe om te bid. Leer hoe om U woord te verstaan, sodat ons kan net in U, dat ons net weet hoe om ons hart te beskerm. Want as dit uit ons menslikheid moet wees, dan weet ons nie hoe nie. Vergewe ons, Here, waar ons teen U gesondig het. Ons dankie vir wie U is, en dat U goed is, al gaan dit nie so goed nie. Want U word nie bepaal deur omstandighede nie. You are who you are. En ons eer U daarvoor. In Jesus naam. Amen.